In die nuus vanaand, die verkiesingskommissie laat niks aan die toeval oor nie voor die naweek se eerste registrasie vir die 2024 verkiesing. Gauteng se stormseisoen daag in al sy glorie op met golfbalagtige haalkorrels en hope skade. En die Bafana breier werp sy spelers die handskoen toe voor 2 kwalifiserende kragmetings vir die Wêreldbeker toernooi. Goeienaand en baie welkom by die nuus om 6:30. Die verkiesingskommissie doen alles moontlik om te verseker dat kiesregistrasie die naweek seepglad verloop. Die OVK beloof hy het sy inligting en tegnologiestelsel hersien, kieserbestuurstoestelle opgeknap en maatreëls teen beurtkrag ingestel. OVK-amptenare het die parlementêre portefeuljekomitee oor binnelandse sake ingelig oor sy gereedheid. Die netwerk las en sy moontlike uitwerking op kiesers wat tou staan is reeds getoets. Vanjaar se verkiesingsprogram tema is dis jou demokrasie neem eienaarskap. We all know that a registration weekend is an equalizer of opportunity, in that every one of us can, with a little bit of effort, access a voting station very close to where we all reside. Hoewel kieserregistrasie vooropgestel word, sê die OVK dat hy hard werk om die proses so glad as moontlik te maak vir almal, insluitend Suid-Afrikaners oor see. We have finalized our online voter registration capability to enable South Africans abroad to register online and so that they can be included on the segments of the voters' roll for missions in which they wish to vote. Volgens die verkiesingskommissie wil hy deurgaans die tegnologie verbeter om die proses te bespoedig vir oorseese kiesers. Oorseese kiesers kry oor 3 agtereenvolgende dae in Januarie kans om te registreer. LPs het kommer uitgespreek oor die uitwerking van beurtkrag. One of the tests we have done was to check that every VMD is indeed loaded with software, has a battery that is functional and generally the condition thereof. The battery will be able to operate for a day, even if we do have load shedding. Stelsels is ingestel sodat kieserbestuurstoestelle opgegradeer is en sonder internettoegang kan werk. Volgens die kommissie is 99 van sy poste gevul. Na klagtes oor sommige aanstellings is 155 mense op 'n swartlys geplaas en hulle OVK in diensneming beëindig. Van die redes vir die klagtes was strafregtelike oortredings. Intussen het die departement van binnelandse sake 'n beroep gedoen op mense om hulle identiteitsdokumente by sy kantore landwyd te gaan haal. Nagenoeg 500,000 dokumente moet nog gehaal word. Die binnelandse sake minister Dr. Eden Motsoaledi sê 'n opvatting dat sy departement voorkom dat kiesers kan registreer verkeerd is. In Home Affairs, we are still having the old barcoded ID and the smart ID. And when everybody else has had access to smart ID, we'll then stop the green one. So most of the people, it's now emerging why they are not coming to collect their IDs is because they are not pressurized to need them. 'n tweede registrasie naweek vir vroeg volgende jaar is reeds befonds. Die naweek se datum kan eers vasgestel word nadat president Cyril Ramaphosa die verkiesingsdatum aankondig. Die portefeuljekomitee het onderneem om die OVK werk die naweek na te gaan en aanspreeklikheid daarvoor te aanvaar. Eibre Babie, SABC Nuusparlement. Die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Naledi Pandor, het die aanvoerwerk vir president Cyril Ramaphosa se 2-daagse staatsbesoek aan Qatar gedoen. Geopolitiese kwessies soos die oorlog tussen Israel en Hamas sal bespreek word. Maar die gebruikelike samesprekings oor handels, beleggings en toerismebetrekkinge sal nie agterweë gelaat word nie. Suid-Afrika en Qatar vier in Mei volgende jaar 30 jaar van diplomatieke betrekkinge. We are discussing with the Qatari government a number of agreements. There are real opportunities, especially in agriculture, in the mining sector, particularly with petroleum products,
and also looking at the energy sector and their green energy initiatives. Die weerdiens waarsku dat Gauteng se stormweer nog nie verby is nie. 'n Haalstorm het gisteraand in Johannesburg en Midrand verwoesting gesaai. Haalkorrels in sommige gevalle so groot soos golfballe het groot skade aan voertuie, paaie en geboue aangerig. Die weerdiens het die storm as 'n geel vlak 2 geklassifiseer en Midrand tussen Johannesburg en Pretoria is die swaarste getref. Hoewel storms die tyd van die jaar nie ongewoon is nie, staan die een tog uit. Kind of uncommon for the storm to move from the southwest to the east and then dash further northwards. They usually move from the southwest or the west to the east, but this one actually drifted further backwards into the northwestern parts of the Gauteng province. Die skade is veral duidelik by die Southern Sun Hotel in Rosebank, Johannesburg. Gaste moes die gebou ontruim nadat een van die dakke ingestort het. A portion of the roof over the restaurant at Southern Sun Rosebank was damaged in the storm, and together with engineers and other professionals, we are assessing what needs to be done in order to repair it. Nooddienswerkers het geen beserings aangemeld nie. City of Johannesburg Emergency Management Services officials had a busy night last night, responding to incident related to the hailstorm which we received in most parts of the city of Johannesburg, which affected mostly the areas like Paulshof, Midrand, Bramfontein, Marlborough, and some parts of Soweto. Die weerdiens waarsku inwoners van Johannesburg dat stormagtige weerstoestande vir die res van die week voorspel word en inwoners word aangemoedig om op hul hoede te wees. Oppositiepartye in KwaZulu-Natal het 'n beroep op die eThekwini munisipaliteit gedoen om 'n omvattende ondersoek te loods na die diefstal van straatligte. 2 Mosambiekse burgers het vlugtig in die Manguzi landrossel verskyn nadat 52 LED-straatligte van die munisipaliteit in hulle besit gevind is. Hulle voertuig is by die grens met Mosambiek deursoek in 'n gesamentlike operasie by Kosibai. Artikels ter waarde van 'n geraamde 1,9 miljoen rand is gevind. En in Indië het opgrawers met swaar masjinerie begin boor om 'n enorme staalpyp te herstel wat sal help om 40 vasgekeerde werkers uit 'n ingetuimelde tonnel in Uttarakhand te red. Die tonnel wat 4,5 km lank is, het Sondag in duie gestort. Dit word op 'n nasionale hoofweg gebou as deel van die gewilde Hindu pelgrimsroete. Die pyp sal deur 'n opening gestoot word om die werkers na veiligheid te bring. Ons gaan voort. Die minister van Verdediging en Militêre Veterane, Thandi Modise, het wal gegooi oor haar departement se besluit om 16 joernaliste teen meer as R1 miljoen verlede maand na Luatla in die Noord-Kaap te vlieg. Die departement het 'n vlug na Luatla gehuur na 'n brand waarin 6 soldate dood is. Intussen sê Modise, ondersoeke na die voorval is steeds aan die gang. Dit is reeds meer as 'n maand sedert die verwoestende brand. En baie vrae is steeds onbeantwoord. Die brand het Luatla gevegsopleidingsentrum verswelg en 6 soldate se lewens geëis. 'n Paar dae later het die minister van Verdediging en 16 joernaliste die terrein besoek teen 'n koste van R1,1 miljoen. Die aanhoudende sny aan die verdedigingsbegroting lei tot hierdie tipe bizar en ironiese gevolge, want nou moet die departement met watter min geld hy nou oor het, baie duur alternatiewe gebruik, juis omdat die begroting gesny word en dit veroorsaak dat sy vaartuie en vliegtuie nie bruikbaar is nie. Modise het aangevoer dat die brand van nasionale belang is. Daarom was dit noodsaaklik vir die joernaliste om toegang tot die brandgebied te verkry. Sy sê daar was nie vlugte beskikbaar wat die grootte van die mediagroep kon akkommodeer nie. I'm waiting for the full investigation report to come before I can say yes, I find a fault here or I don't.
So like all things, when we have that report, we will be very public about the report. Did we ask what was happening for those who were responsible that day? Yes, we did put the questions. We were assured that everything possible was done to prevent the loss of life and the loss of equipment. So yes, when we have that, we will bring back the report to Parliament and Parliament will judge us there. 'n Raad van ondersoek bekyk die voorval, waar die sê die opleidingsentrum sal aanhou soldate oplei. Ulrich Hendricks, SABC, Kimberley, Noord-Kaap. Kankerbehandeling by die Tygerberg Hospitaal in Kaapstad het 'n multimiljoen-rand hupstoot gekry met die bekendstelling van 'n Linac deeltjieversneller wat sy eie hoë energie ekstrale vervaardig. Volgens die hospitaalowerheid sal die masjien help met die behandeling van meer as 3000 nuwe kankerpasiënte wat die hospitaal elke jaar behandel. Die toerusting word gebruik om hoë energie ekstrale op die presiese plek waar die kanker of gewas is toe te pas. Sowat 80 kankerpasiënte is sedert Augustus vanjaar met die moderne multimiljoen-rand masjien behandel. Die 68-jarige William Haywood is een van hulle. Haywood het 6 weke se bestralingsterapie ondergaan na 'n operasie vir 'n vergrote prostaat. Voor die tyd doen hulle die nodige mate, volgens jou liggaamsize word jy gemeet waar hulle presies wil bestraal. En dan doen hulle dit, programmeer dit, jy kom lê, dan moet hulle vir jou spasieer volgens op daardie masjien, op die bed, presies sodat die bestraling presies die area, die target, die teiken kan geskied. Owerhede sê die masjien is een van 3 in die provinsie, 1 in die privaat sektor en 1 by die Groot Skierhospitaal in Kaapstad. Hulle sê die masjien genereer hoë energiestrale wat kankerselle vernietig. 'n Enkele sessie duur tussen 15 en 30 minute en behandelings word op 'n buitepasiënt grondslag uitgevoer. Die departement het die verkryging van die masjien in openbare hospitale as 'n mylpaal beskryf. Dit is baie belangrik vir die publieke gesondheidstelsel om die beste wat ons kan offer vir ons pasiënte. Ook daar is vir die mense wat die mees die grootste nood het, maar nie die finansiële magting het om daai tipe spesiale care te kry nie. Bestralings, onkologie spesialiste sê verskeie kankers, insluitend servikale, prostaat en breingewasse, is al met die Linac masjien behandel. Hulle hoop om binnekort borskanker op hierdie manier te begin behandel. Hierdie masjiene en baie van die ander masjiene wat ons ook het spesiale afskermings gedeeltes en vermoëns in die straal wat uitgestraal word, wat dan die straal blok waar dit oor normale organe soos ons lewer en ons niere en hy verhoed dan dat die strale ook daardie organe beskadig. Hy wil sê hy kan nou sonder pyn of ongemak voortgaan om sy stokperdjies van tuinmaak en veerpyltjies te beoefen. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Suid-Afrika se werkloosheidskoers het effens gedaal in die 3de kwartaal van die jaar. Volgens Statistieke SA was 31,9% van die bevolking werkloos teenoor 32,6% in die 2de kwartaal. In diensneming het die meeste gestyg in die finansiële bedryf, gevolg deur die staatsdiens, landbou en die boubedryf. Werksverliese is egter aangemeld in die vervaardigings, mynbou, vervoer en nutsbedryf. Volgens Statistieke SA was 7,8 miljoen mense werkloos, 72,000 minder as die vorige kwartaal. Die getal ontmoedigde werksoekers het ook gedaal. 42% van mense jonger as 34 het of nie gewerk of 'n vorm van onderwys of opleiding ontvang nie, 'n 2% daling op 'n jaargrondslag. Werkloosheid is egter steeds 'n reuse probleem in die ekonomie en word vererger deur strukturele beperkings soos elektrisiteit en logistieke probleme. Nou vir 'n vinnige kykie na vandag se markaanwysers.
En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R3.944 per ton, wat R150 meer is. Die prys van koring is R5.946 per ton, dit is R20 duurder. Sonneblom kos R9.164 per ton, wat R112 meer is. En die prys van soja is R9.544 per ton, wat R149 meer is. Die afrigter van die Suid-Afrikaanse eendag cricketspan, Rob Walter, sê die omvang van die kaptein Themba Bavuma se besering word nog bepaal. Die Proteas pak Australië oormôre in Kolkata in Indië in die tweede halve eindstryd van die cricket wêreldbeker toernooi. Bavuma se insluiting is egter onwaarskynlik. Hy het sy duispier beseer in die span se laaste groepwedstryd teen Afghanistan. Do sort of any high-speed running yesterday. We didn't do any fielding. We didn't do any running between wickets. So we still have to, bring those and factor those into the preparation and check him out in the more sort of high-speed zones, which is all a progression, right? You go from where the injury happened to the rehab that has happened over the last 72 hours, and each day brings something new. Dis hoogtyd dat Bafana Bafana sy kwalifikasiedroogte vir die wêreldbeker toernooi verbreek. Die nasionale sokkerafrigter Hugo Broos sê die uitdaging aan sy spelers gerig aan die vooraand van die kwalifikasiewedstryde teen Benin en Rwanda. Suid-Afrika het laas in 2002 vir die toernooi in Japan en Korea gekwalifiseer. Hy het slegs aan die 2010 weergawe deelgeneem omdat hy die gasheerland was. Bafana speel 2 wedstryde in die bestek van 3 dae. Benin is Saterdag eerste aan die beurt en Dinsdagmiddag takel Bafana Rwanda in Butare. Die Suid-Afrikaners is saam met Benin, Rwanda, Nigerië, Zimbabwe en Lesotho in groep C. Slegs 9 uit 54 Afrika-lande kwalifiseer vir die volgende toernooi. It's time that South Africa can qualify them again for such a big tournament. So therefore, it's a very important camp, and also the fact that there are 2 games now. We have to be careful that we have a good start. Suid-Afrika beleef tans 'n bloeitydperk op die sokkerveld. Mamelodi Sundowns is as kampioen van die eerste Afrika Sokkerliga gekroon en Bafana het reeds hul plek in volgende jaar se AFCON-toernooi in die Ivoorkus bespreek. Maar kwalifisering vir die grootte ontwyk steeds die span. Glad to be here again. Looking forward to the games. It's obviously the start of our World Cup campaign. We've got the experience, the valuable experience we gained over the last two years. The pain we felt, has carried us through, the last year or so. So, yeah, I'm just glad to be part. Looking forward to the camp. Bafana trek by die hoë prestasiesentrum in Pretoria saam en reis 'n dag voor die groot stryd na Durban. En ten slotte, vir baie mense is hengel 'n manier om van die stad se gewoel te ontsnap en die natuur in stilte te geniet. In Japan doen sommige vissermanne dit volgens 'n stokou ritueel wat vlamme en voëls insluit. In byna algehele duisternis, behalwe vir die lig van 'n vlammende mandjie wat aan die boeg van sy boot hang, ruk Yoichiro Adachi aan 'n handvol touwtjies wat elk aan 'n kormorant aan die ander kant vas is. Die seevoëls word opgelei om gehoor te gee aan die meester visserman se bevele en om te help om ayu soetvis te vang in 'n eeueoue hengelpraktyk wat in Japanees as ukai bekend staan. In die ritueel wat eens algemeen in Japan was, vang die kormorante die visse terwyl hulle wegswem van die vlamme. Die leibande om die voëls se nekke en liggame keer dat die groter visse in hulle kele afsak. Die voëls word dan geleer om die vis in 'n emmer uit te spoeg. Adachi is die 8de geslag meesterkormorant visserman en een van 48 mense in Japan wat die 1300-jarige tradisie voortsit om opgeleide voëls te gebruik om vir vis te duik. Maar tye en die klimaat verander. Swaarder reën veroorsaak meer oorstromings
en die temperatuur van die water het tot 30 grade Celsius gestyg, wat die broeiperiode van die Ayu met 'n maand vertraag. Soos vangste afneem, het die vissermanne ander maniere begin soek om hulle inkomste aan te vul. 'n Rivieroewer-uitkykplatform is op 'n proefbasis opgerig om die bootervaring te herskep in aande wat deur leerling geishas en ander tradisionele kunstenaars aangebied word. Dis groetheid vir ons, totsiens. Dis tyd vir die weer. Goeienaand en welkom. Vir vandag sien ons daar's 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, andersins mooi weer en koel in die res van die land. Vir môre bewolk in grootste gedeeltes van die land, miskolle langs die oostelike en die westelike dele van die land. Dan sien ons ook 'n 30% kans vir reën in dele van die Noord-Kaap en dan die Wes-Kaap. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik, toestande bevorderlik vir die ontstaan van weg- of veldbrande wat verwag word in dele van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dan ook in dele van Noordwes. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Ons begin in Gauteng, bewolk in Gauteng, Bronkhorstspruit 12.25, dan sien ons Johannesburg het 'n maksimum van 24 en Carletonville en Vereniging albei 'n maksimum van 26. In Limpopo bewolk sonnig, Lephalale 17.28, Palabor was 17.19 en dan Mokopane het dan 'n maksimum van 24. Bewolk in die westelike dele van Mpumalanga, Lydenburg 12.22, Ermelo 10.17 en dan Secunda en Standerton albei 12.20. In KwaZulu-Natal bewolk sonnig, Vryheid 9.24 en dan Richards Bay het dan 'n minimum van 15, maksimum 25 en dan sien ons Durban het dan ook 'n maksimum daarvan 23. In die Oos-Kaap bewolk sonnig, Cradock 9.35, Somerset Oos 11.34 en dan sien ons Oos-London het dan 'n minimum van 13 en 'n maksimum van 25. In die Wes-Kaap reën word verwag in Beaufort Wes met 16.40, Woester 18.39, sonnig in Hermanus met 18.25 en dan sien ons ook George bereik dan ook 'n maksimum van 37. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, reën word verwag in gedeeltes van die provinsie, Kroeman 16.33, De Aar 'n maksimum van 34 en dan Kalvinia 'n maksimum van 39. Vrystaat bewolk sonnig, Kroonstad 13.30 en dan Bloemfontein 14.31. Ten slotte ons laaste provinsie is Noordwes, Lichtenburg 13.29 en dan sien ons ook Bloemfontein het 'n maksimum van 33. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.